Ons gaan vandag 'n bietjie verder kyk oor hoop. En hoe om in hoop met hoop stil te raak en te wees. En ek wil vir jou een psalm lees, en ons gaan uit psalms uit bietjie vandag gesels. En dis psalm 46, ek wil vir jou die hele psalm lees. En hy sê daarso, vir die musiekleier van die kinders van Korach, met sopraanstemme een lied, so hulle het, het is een lied wat hulle gesing het. God is vir ons een toevlug en een sterkte. As hulp in benauwdhede is hy in hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al wankel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Laat sy waters bruis, laat hulle skyn, laat die berge bewe die hy sy omstuimigheid. Die stoompies van een rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die wonings van die Allerhoogste. God is daar binnenin, dit sal nie wankel nie. God sal dit help, as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel, hy het sy stem verhef, die aarde bewe, die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is een rotsvesting vir ons. Kom, aanskou die dade van die Here, wat verskriklike dinge oor die aarde bring, wat die oorloë laat ophou tot by die einde van die aarde, die boog, die strydwaans met vuur verbrand. Laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Tot sover. Nou, jy sal oplet dat dit gaan oor dat die fokus gaan oor mense wat in stryd is. Nou, om hierdie context van die psalm te verstaan, dan kan jy 'n bietjie gaan verder lees op die huis uit 2 Konings 18 en 19 en Kronieke 32 en Jesaja 36 tot 37. Gaan oor hierso, op een kol was Jerusalem omsingel met die Assyriërs. Die Assyriëse koning Sanherib stuur boodskappe aan Israel wat hulle vertel dat hulle God nie kan red nie. Hizkia besluit in hierdie situasie. Jy weet, wat doen ons in situasie wanneer dit moeilik gaat met ons? Ons paniek. Ons gryp na strooihalms vir hoop en ons doen al hierdie goed en is menslik. Maar wat doen Hizkia? Hizkia besluit om eerder stil te word en na die tempel te gaan sodat God met hom kan praat. En terwyl hy dit doen, kom die profeet Jesaja na hom toe. En Jesaja sê vir hom, die oorwinning is Israel se hand. En volgens die Bybel, die volgende oggend, het die engel van die Here 185.000 Assyriërs doodgemaak. Nou, ek weet nie of ek dit mag vra nie. Nigel, jy wat nou uit die Weermacht situasie uitkom, 185.000 is een hele klomp manne. En dit was nie die hele Weermacht nie. Dit is amper die grootte van ons Weermacht, nee. Grootte is ons Weermacht. Nou imagine jou, dit was nie eers die hele, en onthou, dit was nie soos vandag, is oorlog, ek wil amper sê, met sy modernisme, baie sagte oorlog. Jy weet, jy druk 'n knoppie en 'n bom gaan na jou taak toe. Hierdie mense was one-to-one met swaarde en spiese en imagine jou, hier kom hierdie massa mense op jou af. Hulle omsingel Jerusalem. Hoe sou jy voel? Hè? Jy sal dink,
Dit is vandag my dag. My laaste ete. Foutjie gemaak met die hoendertjie vir ons. Maak jy jou dit? Maar jy sê jou in hierdie moeilikheid maak stil voor God. En die engel kom slaan hierdie massa mense toe. Nou, Psalm 46 neem ons juist na een plek toe waar ons uit die gejaag uit van die lewe moet klim sodat ons God daarin kan ontdek. Die beginsel van al, Psalm 46 vers 3, al bewe die aarde, al verskuif die berge, diep in die see, al bruis en skyn die waters, al skud die berge, as die waters suig. Al voel alles te veel vir jou, my woorde nabij. Al is die lewe in gejaag, word so hoe moet ek maak dat om stil te raak voor die Heere, dat ons sy grootheid, sy teenwoordigheid, sy hand in ons situasies kan sien. Want in die situasies is het moeilik om baie keer oplossings te sien en nie net oplossings nie, maar God te sien. Hoe maak dit mens? Want ons allemaal sit met situasies in ons lewe. Stop. Stop. Sodat God met jou kan praat. Psalm 46 vers 10 in die Message sê dit so mooi. Step out of the traffic. Take a long, loving look at me, your high God, above politics, above everything. Het pas mooi by hierdie, want dat was een politieke oorlog, een politieke ding wat hier gebeur het. Nou sê, stop! Kyk na my. Sien wie ek is, dat ek jou kan help in hierdie situasie, dat jy my sal hoor, as ek met jou praat. Die Hebreëse woord wat daar gebruik word is om kom op 'n plint, slow down, bedaar, hou op, sodat God met ons kan praat. Wanneer laas het God met jou in die omstandighede gepraat? Wanneer laas het God met jou gepraat vir 'n oplossing in jou lewe? Jesus kom en dan sê Matteus 6 vers 25, daarom sê ek vir julle, hou op om julle te bekommer. Ja, julle, makkelijk gesê. Maar hy sê, hou op om julle te bekommer oor die dagelikse lewe. Wat julle sal eet of drink of oor julle liggame, wat julle sal aankry. Hou die voels wat vlieg toch. Hulle sal nie, hulle saai nie, en hulle oes nie, en hulle maak nie skewe by mekaar nie. Dit is onnodig. Want julle hemelse Vader gee aan hulle, hulle kos. Besef julle dan nie, dat julle vir God nog baie meer kostbaarder is as hulle nie. Hou hulle op. Stop. Kyk na die voels, Jesus. Stop en waardeer elke liewe oomblik van jou lewe. Ons is so gejaag om 'n lewe te maak
so gejaag om uit die gemorsheid te kom. Ons moet stop. Ons moet sien en God raak sien in die oomblik. Want in die oomblik kom praat hy met ons. Kom gee vir ons die rigting. Dan die volgende een. Skep 'n spasie waar stome van vreugde, waarheid en inspirasie kan vloei. Hy sê naso in Psalm 46:5, die stome van die rivier bring vreugde in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God self woon daar. Ons moet God begin sien. Ons moet begin 'n spasie, ons moet stop om die gejaagdheid wat ons so jaag, vat ons weg van die vreugde van God af weg. Ons moet stop sodat daar hierdie spasie geskep word waar die vreugde van God kan kom. Dan sê verder in en dan sê hy af in 'n Psalm en sê want dit is die God van Jakob. Besef jy waaroor Jakob gegaan het? Jakob het verkeerd opgetree. Jakob het nie reg gedoen nie. Hy was nie hierdie super heilige ouetjie nie. Hy het verkeerd gedoen. Maar in hierdie verkeerdheid nog steeds mooi God hom in 'n spasie van ontmoeting. Nou ons moet hierdie spasie sodat hierdie vreugde, hierdie vrede na vore kan kom. Want ek het nou hierdie gaan gedink. In ons angstigheid in ons moeilikheid omdat ons so voel het ek het vir jou gesê my ek kan nie van dit kan ons nie reg dink nie het ons nodig om te stop sodat ons van uit hierdie vreugde het regte denke kan kry want uit die regte denke uit kan ons God hoor en uit die regte denke hy kan ons oplossings sien. Ons moet stop sodat spasie geskep kan word sodat God met ons kan kom. In die spasie hoor ons dan Psalm 46:2 is God ons krag en ons toevlug, die een wat ons red in die nood. Ek en jy moet werklik waar. Onthou, God praat nie net met donder weer met 'n mens nie. Baie mense het hierdie gevoel wanneer jy weet dat God God praat in elke nuwe situasie. God praat met ons in die natuur. God praat met ons in die oomblik van ons omstandighede. God praat in die siektes. God praat deur mense. God praat jouself deur kinders. Maar hoor ons hom. Hoor ons hom as hy met ons praat. Ek en jy moet stop sodat hy met ons kan praat. Ons moet begin sensitief raak om te luister dat hy met ons praat. En die laaste punt in die spasie moet ons bewus wees God is daar vir ons. Want as ons bewus is, dat hy daar is vir ons, want miskien gaan het ook nog goed met jou, het ons nodig, dat ons nog steeds moet hoor, dat hy vir ons rigting gee, dat hy vir ons antwoorde gee, en dat hy vir ons hoop gee. Want daar kom 'n tyd, dat ons allemaal kos direction moet doen, jy wat nou op die skip gewerk het, daar is 'n
instrument of hy skip, wat hy skip help om gedier, want daar storms op die water. Het jy van die storms beleef, of het jylle nie eindelik nie? Jy was lucky. Maar daar was wind op die tydje, ne? Al hierdie goed, daar was seestorm, maar daar onder waar die see was, ne? Heel moontlik, ne? Nou al die goed, Nigel sal wat nou oor die vloed is, weet, al die goed beïnvloed 'n skip se direksie. So, daar is een instrument, toe ek in die NSAI was, het ons verdierigheiding gebeur, is een radar, wat vir jou precies wys, waartoe jy beweeg. En jy, voordat jy nou uitgaan op die water, tik jy in. In die auto had hulle met een groot papier gesit, met een kaart, en hulle het uitgewerk volgens wiskunde, hoe om die stip op die route te hou. Vandag is het makkelijk, jy tik en ek wil daar wees, dit is die koordinate, tik jy in, en hy sê vir jou goed, dis hoe lang het gaan vir jou vat, teen die spoed, dit is hoe jy daar moet wees, en ek kan onthou, ons het een keer gery met die boot, en elke ou het een beurt gekry, om die boot te bestuur. Terwyl jy na die boot bestuur, is hier intussement met jou, en dan soos die see jou vat, en die winde jou vat, hy piep vir jou. Nou, as jy oor gaan, dan sê jy vir, jy, dat daar jy nou maar weer terug. Ons het God sy stem nodig, want daar in ons lewens is daar waterstorme, is daar winde, kom daar storms, as jy nou nie het, is jy lakkie, kom daar klippe, daar is rotse in die see, kyk jy, kry die skippe waarskuwing wat sê, daar is een skip besig om te sink en het al sy vracht afgegooi en daar is containers wat ronddoppe in die see. Wees versigtig vir dit. Kyk uit daarvoor. O, hier is een container. Ek kan nie hoor om reislik hy nie, want hy is nie een vol by vol nie. Ek moet omgaan. O, maar nou is ek af van my direction. Ok, maar nou is ek dan sê hy vir my, goed, om weer op my route te kom, moet jy soveel grade draai. Nou vir grote skip is dit nog veel groter as wat een life-saving boot is. Nou skip is nie so met hy moet nou stadig, maar hy kom weer op sy route. En dis hoe goed met ons werk en met ons maak. En daar is goed in ons leven wat ons pad kom, wat vir ons van hoed af is. Maar ons het nodig, om nie dan duister te raak, en heetemal af te gooi, en net daar te hou nie. Dis hoe baie mense, ach, die Heere is nie betrokke in my lewe nie, die Heere praat nie met my nie, hy het vergeet van my, ek het nie meer lis vir hom nie, ek het nie meer lis vir jou kerk nie, pastoor, en. En so gaat ons maar. En dan kan jy oproep, ek is in die hospitaal, jy moet my nou kom help. Wanneer laatst is jy vir God? Nee, maar jy moet my nou help. Jy het afgedwaal, jy het nie gehou by wat God gesê het nie moet doen. En dan baie keer, kry ons grote skade en het vat lange om weer op koers te kom as wat jy net aan die begin geluister het. Maak seker, dat jy hoor, en een van die belangrikste stemme in ons leven, wat jy God praat, is dit wat hy op ons so doen het aan die kruis. Dit is die belangrikste direction, course direction, baken wat jy wil hê in jou leven, wat vir jou leven geef. So mis jy al die ander, goed, hoor het dit, God reeds gepraat het, wat hy reeds gepraat het. Jy ons kom vandag gestaan voor u.
Baie keer, Heer, weet ons nie wat om te doen in ons lewe en omstandighede en wat op ons wag nie. Maar jy neem weet ons, Heer, dat jy is met ons. Jy is daar. Help ons om jy te hoor. Help ons om rigting te kry, sodat God met ons kan stap. Help ons, Heer, om sensitief te wees dit wat God se plan in ons lewens is. So dat maak nie saak wat ons omstandighede is nie. Dit tydelik is wat God stap saam met ons uit het. Wil ek vir elkeen bid, Here, dat ons hierdie stap van oorwinning sal stap. Dat God is die oorwinnaar in ons lewens. Dit getuig hierdie nagmaal vanoggend dat Jesus Christus het al reeds vir ons oorwin. En ons sê vir baie dankie. In Jesus naam. Amen.